Asai, welkom terug hier by Farm Space. Ons kuier by Fonteine Borane. Ja, is hierdie tyd van die jaar. Dit is môre die 1 Junie en Fonteine hou hulle 17e produksie veiling. Ons het met Gideon Botha, is die man wat die soos die Engelse sê, die screening gedoen het. En hy en Brandon Brooks wat alweer weggehardloop het. Ons gaan 'n bietjie by Gideon hoor wat dink hy van die diere? Wat is sy opinie? Ek het al genoeg gesê. Ek dink ek almal weet wat ek dink, maar kom ons hoor wat dink Gideon. Gideon, hoe gaan dit? Kan nie klaar nie, jy tieners. Nee, baie gedankie. Gideon, ek gaan sommer kom ons voorop by Fonteine kom nê. Dis lekker om te sien dat teelers jaar in jaar uit hulle veilinge verbeter. Al is dit hulle 17de ene. Definitief, ons vanoggend daaroor gepraat hoe ek deurgestap het en net weer. Dis regtig uitstekend hoe die diere verbeter. Meer funksioneel, is eenvormig. Is ongelooflik. Jy kan nie net een dier uithaal nie. Hierso kan ons 30 diere uithaal en sê is van uitstekende kwaliteit. Dis regtig well done. Ja. Ek dink is ook belangrik vir Franco wat nou die belangrike posisie in die genootskap op hierdie stadium bekleed van president is om 'n voorbeeld te staan en te sê hoorie maar ek is bereid. Dit is die kwaliteit wat ek opsit en vir ander ouens te wys dit is belangrik om daai standaard te hou as 'n president en 'n voorloper te wees. Definitief en ek dink Franco het gelei nie net deur die vroulike diere wat hy vir ons hierso wys nie, maar die as jy bulle vat daai bulle wat daar staan. Kry hoendervleis nie. Is regtig. Ek dink daar's ten minste 4 stoetbulle, as dit meer is nie, wat by enige kudde gaan waarde toevoeg. Jy kan gaan soek, jou bul sal daar wees. Dis regtig uitstekende bulle. Ja, en is baie sterk en vir mense wys kwaliteit van die vroulike diere is ongelooflik. Kyk hier daai 14. Kyk hoe vol is hy daar agter. Lot 14 diep. Eers dan regtig en lot 20 jong vers. Dit is regtig lekker om dit te sien. Dwars deur is lekker om te sien dat François bereid is om 'n moeilike seisoen, moeilike tyd, goeie diere te verkoop en die mark aan te vat. Hy't regtig baie goeie diere, wat funksioneel is, boerbeeste. Kyk lot 20. Vroulikheid wig op 'n jong ouderdom. Nee, jy kan so deurgaan. Lot 11, lot 10, lot 12 is uitstekende vers. Dis 'n showstopper. En nou lot 7, lot 1. Daai wit koei is uitstekend. Nee, dit is iets ongelooflik. Dis net die vroulike diere. As jy bulle gaan kos kan albei bekos as stap gaan by bulle. Wys vir die manne. Frans het nie verlede nie vreeslik baie bulle verkoop nie. Hierso is al hierdie jaar 'n hele paar bulle op die veiling. En kyk die diepte wat ons hierso sien, kyk hoe. Kyk die balans, kyk die manlikheid, kyk die merk, die bespiering. Ja. Aan die kant toe. Goed, kom ons stap gou hier deur. As ons net kyk hierdie bulse. Kyk daai breedte oor die rug. Breed oor die rug, die manlikheid in die kop. Kop. Kyk hoe breed staan hy in sy bors. Bespiering in die nek. Daai is presies wat ons wil sien. Kyk 23 se kop, die bespiering. Bo en balans hierdie dik gat bil. Is nog 'n jong bil, is 'n 20 model. Kyk hoe vol is hy daar. Uitgegroei. Kyk hoe vol is hy lekker agter. Ons sien mense ons sien baie vol agter en natuurlik sien jy daai bespiering op die skouer. Wat mense wil sien, baie belangrik vir bul om haar sterk te wees en dis ook om te sien, haar sy vet nie, daar is, dis net bespiering daarse. Dit is vol, hy's hard bespier. Ja. Gideon, kom ons praat gou oor die Fonteine veiling verder. As mens kyk na die genetika, François het dit al onder die knie. Hy weet dat sy lyne werk, hy weet dat sy goeie saam te vat. As jy ouens wat hier koop goed wat vasgeteel is en dit is eintlik binne in die boerderybedryf nogal ietsie wat belangrik wat jy moet verstaan. Ek staan wonder nou wat sy Afrikaans vir predictable nê. Ja. Want met lynteeling kom hy voorspelbaarheid. Ja. Dis die woord. En ja, hy het reg gekry om 'n eenvormige beeste teel, minstens nog steeds met variasie wat voorspelbaar is. En saam met dit sy gasverkopers bring ietsie anders na die pakkie toe. Hulle nog steeds kwaliteit gebring hierdie jaar. Well done aan die 5 mense wat goed gebring het. Ja, ek moet sê ek het self gesê ek het by Tom en by alers te gekyk. Ek het nou nie anders in almal gesien nie. Johan maar, en hulle en Sipou. Willem. Hulle het regtig baie goeie diere gebring. Is ook belangrik om saam met hierdie ouens wat diere saambring dat dit by die res van die pakkie inpas. Anders te maak hierdie oog seer dat dit trek die veiling na 'n kant toe. Is lekker om te sien dat dit lyk amper of dieselfde ou hier verkoop. Nee, dis spanwerk en die mense en Frans wat betrek mense en hy hulle op wat dieselfde passie het. Ja. So as jy nie jou kan bring jy gaan jy dood en jy gaan verloor raak in die pad. En Frans sal ly. Dit is nou maar so. Ja. Ja. Gideon, dankie vir jou tyd. Dankie dat jy ek screen. Ek dink is nooit die lekker job nie. Is nooit lekker om vir jou president te sê oor hierdie twee mag nie saam speel nie. Maar dit is 'n belangrike werk en ek dink 'n ondankbare werk en dankie vir jou ook. Nee, is 'n plesier en baie dankie.